Het is vanochtend ons voorreg om met die oud-radio-omroeper Willie van Aswegen te gesels. En ons gaan hom so 'n bietjie beter leer ken en dan ook uitvind wat precies gebeur het na aanleiding van sy loopbaan. Wat 'n groot voorreg. Oom Willie, baie welkom. Dis baie dankie. Een lekker oggend. Nou, net vir mense, hoe dit nou gebeur het, dat ons nou hier oom Willie genooi het. Ons het nou... Kijk, mense hou van jou of hulle hou nie van jou nie. En jy kry baie kommentare en jy sit 'n dik vel en... Jy weet, dit is altyd lekker. Mense kan ook nie van almal hou nie. Ek kan ook vir sekere mense nie kyk of luister nie. En oom het vir ons 'n e-pos gestuur en hierdie ding toe uitgestaan. En nou nie, ek wil hom nou lees, maar ek wil nou nie om lees. Mense moet dink ons vir ons eie buil blaas nie. Maar ek dink, tussen die lyne het om goed vastgevat wat ek dink mense... ek het danklis gedink iemand kan mense goed ken of opsom. Maar... Het het uit die hart gekom. Ja, nee, dit was baie mooi. So ek gaan hem lees. En dit was op om sy 75ste verjaarsdag gesê... 75ste? Ja. Jy sê 45. Oor dit, nee, ek het, maar het oom lyk 45. Dank. Ek wou net sê. Hierdie trap is opgehardloop vanoggend. En hier staan, môre sê ek groet my geliefde span en program op TV op my 75ste verjaarsdag. Ek was self op 20-jarige ouderdom vast aangestel... by die ou SAIK vir 5 jaar en kon dus al lang pad by die uitsaaiwees en media. Ek wil eerstens my lof uitspreek vir die aanvallige Elsa Estreisen, wat vir my een van die beste nuusleesers is op TV, ook haar aanbieding en skerp waarnemend en alle tye is noemenswaardig, briljante, gesofistikeerde en kennige mens wat met haar stil glimlagge mens laat dink stille waters diepe grond. Daar is 'n goeie opsomming. Baie dankie oom, dit was baie mooi gewees. Gaan maar aan. En dan, Jornay, sy ooglopendes, Emerson verberg dalk 'n dieper mens, al kom het soms oppervlakkig voor. In my 5 jaar by die SAIK was het my voorreg om as plate-generaal, saam met oorlede Vanus Routem, wat flink uit die vere dageliks aan te bied, ek ken dus van vroeg opstaan en 'n breakfast-program aan te bied. Maar is juist daar wat ek om leer ken het, as 'n persoon van integriteit en erns en diep geestelike sake en denke, en nie die grapjas wat hy vir die buitewereld voorkom nie. En dan, jy sal dankie sien, so moet mense die lewe gediversifiseerd lewe, jy red jouself en die mense om jou van verveling. Daai was een van die mooiste sinne wat ek dink iemand op my gesê, ek red myself van verveling. En dit is net so mooi, maar toe gaan ek nou en besef, jy, om met iemand te gesels wat met Vanus Routem gewerk het. Maar voor ons net eers daar kom, vat ons terug na groot word jare, voor dit gebeur het. Jo, hoe lang gaan ons na 8 vanmorgen of gaan ons weer tot 10 uur toe? Of? Ja, hoe was dinge 75 jaar terug? Ja, baie vryer is wat het is vandag. En as ek terugdink, net vanmorgen toe complimenteer ek die dametje hier buiten. Ek sê, hierdie atelier is so prachtig. En men sien het oorseese ateliers, die TV-ateliers en die radio-ateliers, so op die programme en so. En ek is gewoond aan die heel eerste gebouwkie daar in Commissionerstraat, waar ek by die SAIK begin het. En as ek dink hoe dal was het toe gewees. Maar toe was het vir my, dit was vir my soos Hollywood. Dit was die toppunt van enige iets. Want, om net so'n bietjie agtergrond te gee, ek het op school, in die grootword jare, tot jy verby Roy Rogers is, dat jy een paard wil ry, of vandag se kinders seker Chuck Norris op een motorbike of so iets. Maar toe ek nou begin dink wat sal ek nou graag wil wees, was ek versot op die radio. Ek het radio geluister. Daai tyd was dit net 'n Afrikaanse diens, Engelse diens en Springbok radio. Dis al wat daar bestaan het. En so het ek maar stories geluister en ek het, my lewe lang lewe ek in my eie wereldkie en het ek omgedeel met 'n paar mense al, maar dit is net 'n wonderlike ervaring. En toe besluit ek, ek wil 'n omroeper word. Dis wat ek wil doen. En my oorlede pa, ag, in sy wysheid, sy man wat 24 jaar, jy weet, hy het begin as een kind met standaard 6 van die plaas af, toe moes hy gaan begin werk. En toe werk hy as een timmerman, as een skrynwerker, by groot civiele maatskappye, jy weet hierdie wat brug en damme bou, nou nie gebouwe nie. En hy het homself opgewerk dat die dag, en hy was 18 toe hy en my ma getrouwd is,
En die dag toe hy afgetree het op 65, toe was hy 'n direkteur van MGM, wat later oorgeneem is deur een van die grootste konstruksiemaatskappye vandag, het hy afgetree. So, dit wys jou wat kan bereik word. En ek wil hierdie graag vir die jong mense wat my dalk sien, hou vas aan 'n droom. Bou aan daai droom. Leef daai droom elke dag. En jy kan hom dalk bereik. Dit pa. Maar en in elk geval, wat het jy my eindelijk gevra? Nee, daai was perfek. Ons gaan net op die lekker oorfanes kinder. Ja, ek wil net vir oom vra. Hoe sou oom die belangrikheid en verantwoordelikheid van 'n ontbytprogram beskryf? Jongs, wat vir my vandag is, is dit die hart van my lewe, maar ek dink dit moet vir elke mens, hulle moet uit tyd afstaan. Baie mense het ek al gesien, of gehoor en mee gepraat, en selfs op oorseese programme gesien, dat al is hulle besig met breakfast en kinders regmaak vir skool en die man klap dat hy nou wakker word en sulke goeder, maar intussen tyd kyk hulle op daai TV en hulle bly op datum, hulle sien 'n stukkie nuus en hulle hoor weer 'n lekker song en nou voel hulle 'n bietjie beter om die oud wat brand af te haal, jy weet sulke goeder. En ek dink 'n ontbytprogram is essensieel, regwaar. As ek dink daai tyd ook, as jy vir iemand sê, luister jy na flinke die vere, dan jy nie iemand gekry wat dit nie gedoen het nie, wat nie vir jou gesê het, maar ek kan nie sonder dit opstaan nie. Al luister hulle nie alles nie, maar hy is daar, dit kom in, dit is, ons onderbewussyn is ongelooflik. Die goeders wat jy inneem en dan later, jare daarna, dan kom jy achter, maar ek het daai al gehoor, hoe ek weet daarvan, en dan is dit sulke goeders wat gebeur het, met en al het ons sulke slegte nuus aan mekaar, wil mens nou nie die ou uitgeruide uitdrukking sê, daar's 'n silwer randjie aan 'n wolk of sulke goed nie, maar sleg kan nie sleg bly nie. Ja. Dit het deur die jare bewys. Sleg word een of ander tyd weer goed. En dit is waarom, hou daaraan vas, en al is dit sulke slegte nuus wat jy hoor, geniet daai mense met hulle talente, soos julle twee, wat daai program aanbied, die een wat die kookprogram aanbied. Ek luister, kyk saterdagoggende ook na Dawie Rood in sy span, en dis net, mens kry meer vreugde daaruit, as wat het jou demp in jou lewe. Nou, die meeste mense is altyd verbaas, die eerste vraag wat mense nou altyd, nuwe gaste of weet waar mense ook al gaan, of jy nou op die lughawe is, of net die platland is, vra mense altyd, hoe kry jy het reg om so vroeg op te staan? Dis die ding wat hulle fascineer. Elsa staan verskriklik vroeg op. Wat is daar enige wenke, of staan oom nou nog so vroeg op, of wat het gehelp om so ook hierdie tyd in die donker al by die werk te wees, daai jare tot nou toe? Met ons. Miskien is daar 'n wenk wat ek ook kan doen, maar ek sukkel daar. Nee, ek weet jy daar, julle weet, daar is een ding soos een ingeboude klok wat elke mens het. En ek dink dis om daai klok, werk met hom, kry hom ingestel. Want dan word jy, ek word vanself, elke oggend staan ek, 3:15 staan ek op. En dis my wekker. En of ek gaan slaap nooit baie laat nie, maar met baie laat bedoel ek, ek gaan slaap nie, soos my PlayStation kinders 2:00 in die oggend nie, ek gaan slaap so 10:00 op die laatste wil ek amper sê, maar daai tyd rond gaan slaap ek. Maar ek word net wakker en ek kan op die horlosiekie kyk en dan kan ek sien. Ja. En dan ook 'n koffietjie seker? Eerste ding wat ek doen. Eerste ding? Ja. Daai koffie. Nee, as ek daar opstaan, ek drink natuurlik, ek het een sapie wat ek vir my maak, wat ek dier die nacht drink, en wat ek aanmaak, hierdie gewone ouros, een bykie water, net een slikkie vir die droe mond, maar dan is ek daar opgestaan, dier sê die ketel aan, en ek hou van filter koffie, maar ek drink Jacobs, breinsuiker en warm melk.
dan klink het vir my lekker. Het julle geluister? Ja, het geluister, baas, hy koffiekie nou. Ons gaan net nou na die sivier nuus vind ek bietjie geskels oor Vanus Ruitenbach, maar ja. In daai jare naasom, wie was nog die groot name by die uitsaai wese? Wat daai tyd daar was? Jo, weet jy, ek het half hierdie vraag verwag, maar mens kan amper nie mense uitsonder nie, want elkeen se talent is so anders. Mm. Jy weet wat ek bedoel. Mm. Ek wil byvoorbeeld heel eerst, want ons praat nou eers net nou oor hom, maar een van sy ankers en een van die aangenaamste, mooiste, diepste mense wat ek ooit ontmoet het, was sy vrou, is sy vrou, ek dink sy leef nog, Paulina Groblaar. En wat 'n pragtige stem en self ook uitgesaai en so. Maar as ek terugdink aan daai dae om terug te kom na jou vraag toe, Jornay, daar was mense soos Rolf Jacobs, wat ek mee saam gewerk het. As ek dink aan selfs die Engelse kant, jy weet, ek het Afrikaans, Engelse diens gewerk, al die buitenlandse dienste wat daai tyd nog uitgesaai het op RSA, die Koekewiekie in die oggend. Maar daar was uitstaande, daar was byvoorbeeld een van die mooiste stemme, een van die beste nuuslesers, is vooral omdat jy sy omstandighede geken het waaronder hy bety maar nuus gelees het, was Nick Swanepoel. Ja. Ek wil nie daar stop, ons gaan hom nou verder vat en dan gaan ons bietjie skinder oor hoe vaan is. As jy net ingeskakel het, ons gesels met oom Willie van Aswegen, het vir ons 'n e-pos gestuur, het jare terug, 55 jaar terug, saam met Vanus Ruitenbach gewerk, as die plate-generaal. So, kom ons kinders so 'n bietjie, wat was die sukses van Vanus Ruitenbach? Want hy is so legendaries, mense praat nou nog, as ek so ons terugvoer ook, hoeveel mense sê, hulle gunsteling radio-omroeper van altyds Vanus Ruitenbach. Mm-hmm. Ek dink, dit was sy morsin. Enig iets wat jou laat lag, ek bedoel, baie mense onthou vir Jim Carrey baie langer as wat hulle vir Richard Burton onthou. Jy weet wat ek bedoel, dis nou net 'n swak voorbeeld, maar humor maak die mens net, jy wil het aangryp, want jy wil saam lag. En daai oomblik wat jy lag, dan deel jy, dan word jy deel met daai een wat jou laat lag het. Mm. En ek dink dit was sy hele sukses was sy humorsin, en hy het ontsettende skerp humorsin gehad. Hy het, soos wat ek al so baie van Jornay waardeer, is skerpheid, speel van woorde, in 'n ander omvang sit, of die woord net in 'n ander sin gebruik, sulke goeders. En dit was Vanus se aanhangers ook, dies wat naby aan hom was en almal wat deel was van sy sukses as gevolg van sy radio uitsaai, want die mense het gebel en dan het hom aangepor met hierdie goed wat hy gesê het, en die hele wiel raak aan die rol met 'n klein dingetjie wat eerste gesê is. En In ons geval is dit nou boodskappe ook, so nie ja. Die een se skerp goed wat hy soms kwyt raak en al die grappies wat so inglip. Ja, maar hy kan goed uitdink ook. Hy kan goed uitdink ook wat mense tussen die oë slaan betuig. Ja. Ons is uit tyd uit. Ek weet nie hoe dit nou gebeur het nie. Net 'n vinnige ding. Wat het hom kwaad gemaak? Jo. Baie min goed maak my kwaad. Ek kan nie onthou wanneer laas was ek kwaad nie. Wel, nee, maar Vaan is ook. Maar dit klink of julle al twee so selfde is elke dag. Ja, maar ek weet nie, ek is ou nogal vir tyd. Ek hou nie van laat kom of mense wat laat is nie. En Vanus dieselfde, hy was ook baie tydgebonde. En een ding wat my vreeslik kan, my rifferig hare laat opstaan op my rug, is as mense jou intelligensie onderskat. Ja. Ja. Ek steem daarmee stem ons saam. Daai ene, al jy kan hoe snaaks wees, jy kan die stupidste goed sê, maar daai persoon wat jy mee praat, wat jy mee kommunikeer, daai persoon
het 'n integriteit. Hy het 'n waarde in homself wat hy tentoonstel met sy gesprek met ander mense. En daardeur leer jy daai persoon ken. En nou kan jy nie sommer dink, ag nee, wat, ek is bokant hierdie ou. Ag, wat weet hierdie ou nou van wolmisse af? Of jy weet, iets belagliks. Ja. Maar moenie 'n persoon, moet my nie onderskat nie. Dit laat my, dit is iets wat my pla. Oudium, Willie, baie dankie. Groete David aan die finis, hy is so skaam, hy bly so in die kar sit, so, en ons het nog nie eens by die liefde uitgekom, die kinders nie, maar dankie vir haar e-pos, dankie vir, dit was net so lekker om te voel, iemand sien ook die persoon achter die grapies raak, en jy weet, en die persoon achter die nuusleser raak, so baie dankie, dit was die moeite om deur te gekom het, en ek moet nog steeds sê, ek denk nie om Willie lyk enigszins 75 nie, maar gaan nog baie jaar wees, baie dankie vir die kuier. Maar mag ek een laaste dingetjie ingooi, wat ek graag wil doen, omdat ek daarin gespecialiseer het, toe ek jare by die SAIK was, is, moet nooit die waarde van die mense achter die skerms, by enige vorm van uitsaai, onderskat nie. Waardeer. Want sonder hulle is jy niks. Dis so waar. Dis waar. Arie, daar is vir jou, wat is die aanhoudse naam? Arie en Mike, nee, ons verstaan die ouens achter die muur, nou lekker gelag, dankie en Willie, ek denk hulle waardeer het. Ja, ach, jy het so baie goed, wanneer kan ek nou weer... Nee, ons gaan maar weer met kom kuier, definitief. Ja, want ek het nog so baie goed wat ek wil vertel, man. Nee, definitief, ons gaan hom weer nooi.